Hierdie speletjie word die alfabet speletjie genoem. Om hierdie speletjie te speel, het jy die alfabetbord en 'n teller nodig. Begin die speletjie deur die kind te vra om die teller enige plek op die bord te gooi. Volgende praat oor die letter waarop die teller beland het. Jy kan vra soos: Op watter prentjie het jy geland? Ja, jy het op die bed beland. Bed begin met B. Kom ons klank dit saam. B. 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 Bed. Sê dit weer en vra die kind om dit te sê. Jy kan ook vra wat anders begin met B. Baba. Bottel. Besem. Ja, wel gedaan. Baie mooi. As die kind nie aan ander woorde kan dink nie, kan jy hulle help om te begin met idees soos B is vir B. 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 Baba. En B. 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 Boek. Kan jy aan ander woorde dink? Kyk ook in die kamer rond na dinge wat met die klank begin. Hier het die kind hul teller op 'n n vir nes gegooi en sê eiers. Onthou om bemoedigende taal te gebruik en die kind sagkens reg te stel waar hulle 'n fout gemaak het. Jy kan sê, ja, dit is eiers en waarin is die eiers? Ons is op soek na 'n woord wat begin met n. Nes? Ja, wel gedaan. Nes begin met n. Watter ander woorde begin met n? Dit is belangrik om die beginklank van 'n woord te fokus in die alfabetbord. As jy nie seker is watter klank om jou kind te leer nie, sê die woord en luister na die klank aan die begin van die woord. Herhaal die spel minstens 3 keer of meer as jy kan. Sien dat jou kind dit nog steeds geniet. Onthou om hulle geluk te wens oor hoe goed hulle gedoen het aan die einde van die spel.